Hermanus is beroemd vir walviskyk, skoolverlaters wat hier kom partytjie en nou, blyk dit, vir eienaardige geluk op die golfbaan. Nice. End of January, we had a Wednesday afternoon competition and very unusual feat. Two of our members got hole-in-ones on the same hole, the 21st hole, in the same afternoon competition. First one and then the second one straight away, soon thereafter. And then on the Friday following the Wednesday afternoon competition, one of our other members got another hole-in-one on the same hole, the 21st. We found that to be very unusual in all 12 years that we've been recording hole-in-ones. I'm not aware of anything else like this happening before. Om die volle omvang van 3 hole-in-ones, oftewel kolhoue, oor die tydperk van 2 dae se spel op dieselfde gat te waardeer, het die burger twee goed gaan doen: 'n Ekonoom met 'n kop vir syfers gaan sien en self gaan kyk na die 21ste putjie by die Hermanus Golfklub. Hierdie is Louis Bester, professionele golfspeler met 'n voorgee van 3. Ons wil met Louis se hulp seker maak dat die 21ste putjie nie bloot op een of ander vreemde manier buitengewoon maklik is nie. So daar's niks in jou opinie wat hierdie gat buitengewoon maklik maak nie. Nee, inteendeel. Terug in die golfkarretjie het ons oor iets anders begin wonder. Nee, maar dit kan ook wees met die hoeveelheid rondes wat ek doen, want ons elke jaar soveel rondes doen. Dit is een van die besiger bane in die land, so ek kan seker van daai oogpunt af kyk dat dit is 'n redelike goeie ding. Die rol van die hoeveelheid rondes wat per jaar op hierdie baan gespeel word, is inderdaad 'n belangrike faktor. So, wat is die wiskunde agter die oënskynlike wonderwerk? Volgens Dr. Roelof Burger, 'n senior lektor aan die Universiteit Stellenbosch se ekonomiedepartement, is die kans dat geen speler 'n kolhou behaal tydens daardie 2 dae nie 94,9%. Die kans dat een behaal sou word, daarenteen, is 4,9%. En dan raak dinge ingewikkeld. Die kans dat daar 3 kolhoue op dieselfde putjie gespeel word, is ongeveer 1 uit 1,5 miljoen. Volgens Burger beteken dit dat indien Hermanus een kompetisie elke naweek speel, mens sou verwag dat so iets een keer elke 30 millennia sou plaasvind. So, die geluksgodin het inderdaad vanjaar 'n paar besige dae in Hermanus gehad, wat mens nogal die manne wil laat ontmoet wat hierdie odds geklop het. En hier is 2 uit die 3. Johnny Lange op 'n voorgee van 19 en Dan Danhauser op 'n voorgee van 21. En hoe voel dit? Is dit 'n goeie gevoel? Soos enige ander golfbaan, as jy hom kry, kry jy hom. As hy nie daar is nie, is hy net nie daar nie. Dis iets wat net kom. Jy weet, jy kan nie daarvoor voorsiening. Die beste is om nooit, as jy voor so par 3 te staande kom, om nooit te dink daaraan nie. Speel net die hou en that's it. En dan is daar Julian Shaw, 'n uitskieter kolhouer, met 7 kolhoue agter sy naam oor die sowat 20 jaar versprei. Hier by Hermanus Golfklub is sy gat van voorkeur egter nie 21 nie, maar gelukkige nommer 13. And was there anything on that hole in particular that made it easier, do you think? No. Definitely not. I think the hole just happened to be in the right place. Or were you fixing it? That's all it is.